Verdwaalpad na die liefde, episode 6, op pad na die lentebal. By Dok se huis klim Marius uit om Zelda by haar woonstel te gaan haal en Derek klim agter by Frankie in. Zelda, jy ken reeds vir Derek, maar jy het nog nie Verdwaal se chef Frankie Castillo ontmoet nie, beduie Marius toe hy vir Zelda die deur oophou. Frankie Castillo, maar sy is dan 'n vrou. Zelda draai geskok na Marius, en sy was die naweek saam met jou op die staptoer, en jy sê nie vir my, dit is 'n vrou nie. Moes ek? Vra Marius, en toe verklaar hy, wel ek het nie geweet nie. Hoe kan jy dit nie weet nie? Kyk hoe lyk sy, raas Zelda. Hoe lyk sy? Marius draai met 'n vraagteken op sy gesig na Frankie. Maar oombliklik verskyn daar weer 'n uitdrukking van opregte waardering in sy mooi blou oë. Ek sien niks verkeerd met haar nie. Presies, daar is niks verkeerd met haar nie. Ek begin dink dat daar iets met jou verkeerd is en dat jy nie, veral as jy nie kan agterkom wat sy vrou is nie. Zelda probeer om 'n grap daarvan te maak, maar haar oë is waaksaam soos 'n vrou wat 'n bedreiging sien. Ek ken hy het eers die dag voor die staptoer formeel ontmoet, verduidelik Frankie. Nou, hoe lank is jy al op die plaas? Vra Zelda. Amper 'n maand. 'N maand? Hoe werk jy so lank op 'n plaas en Marius sien jou nou eers daar raak? Zelda het hulle behoorlik onder kruisveer. Maar natuurlik het ek haar raak gesien, maar ek het nie geweet sy is ons chef nie. Marius is stadig maar seker besig om te vererg. Ek dog dit is Frankie, die chef, se meisie. Maar nou sien ek, Derek het haar vir hom aangekeer. Ons gaan laat wees. Kan ons later oor hierdie saakie praat? Derek kyk op sy horlosie. Wanneer Zelda uiteindelik inklim, klap Marius die deur onnodig hard toe. Hy stap rondom die voertuig, klim agter die stuurwiel in en trek met 'n reuse frons tussen sy oë weg. Dit is 'n glansaand, sien Frankie, toe hulle by die gemeenskapstaal instap. Die vroue van die bosveld het behoorlik uitgehang. Daar is blomme oral, maar niks help om die atmosfeer in hulle groepie te herstel nie. Hulle deel die tafel met Konrad en sy vrou Berna, en Marius se ouers Marius en Trika van der Walt, en Zelda se dokter Baas en die se vrou. Na die toesprake vra Marius vir Zelda om te dans, en Derek en Frankie volg hulle tot op die dansvloer. Verbasend genoeg kom al die ou danspassies weer terug, en Frankie geniet het om 'n slag regte Latyns-Amerikaanse danse met haar broer te doen. Julle twee dans pragtig saam, komplimenteer mevrou Drika van der Walt hulle toe hulle gaan sit. Frankie, jy moet asseblief ten minste een dans met my man ook dans, vra Berna, Konrad se swanger vroukie. Ek is te ongemaklik om te tja-tja en hierdie boeties het mos ook dansklasse geneem. Ek dink my man se voete juk soos wat hy hier sit. Myne ook, miskien moet ek jou girl vir een walsie leen as Zelda my sal vergewe. Wag Marius dit ook om te vra, maar Zelda sal hom nie daarvoor vergewe nie. Inteendeel, hy kon haar net sowel 'n warm klap gegee het. Sy vlieg van die tafel af op en storm badkamer toe. Dit was 'n fout, sug Konrad. Berna, jy sal moet gaan kyk of jy kan skerwe by mekaar maak. Wat het jou beseel om so iets te vra, Marius? Marius druk met sy vingers op sy slape. Man, ek het alweer nie gedink nie. Maar dit was nie so groot sonde nie. Of was dit? Marius senior kyk vraend na sy vrou. Hy wou net met Frankie dans. Hy het mos nie gevra met hom te trou voor ons almal nie. Dit raak stil rondom die tafel, toe Berna na haar rukkie alleen terugkom. Marius sal maar moet gaan regmaak, sug sy moedeloos. Zelda is besig om haarself in 'n pak sneesies te begrawe. Hoe? Vra hy omgekrap. Ek kan tog nie by die dames toilette instap nie. Hoekom maak sy so? Staan julle twee op trou? Vra die dokter ook verbaas. Nee, ons gaan nog nie eens amptelik uit nie. Nou los haar in die badkamer en geniet die aand, verklaar Konrad gevoelloos en staan op. Ek gaan dop koop. Wag, ek sal haar gaan haal.
bied Frankie aan. Dit is precies soos wat Berna gesê het. Sy tref Zelda snikkend achter die toedeur in die kleedkamers aan. Zelda, kom asseblief uit. Ek sal nie met een van die ander mans aan die tafel dans nie. Ek is saam met Derek hier. Frankie weet nie eindelijk hoe om dit anders te troos nie. Dit sal nie help nie. Marius kan sy oë nie van jou afhou nie. Ons verhouding was net besig om op dreef te kom. Zelda maak die deur op beskreef oop. Moet asseblief nie ons kans op geluk bederf nie. Ek het nie sulke planne nie, Zelda, keer Frankie. Kom, ons gaan geniet die aand. Die manne het baie hierna uitgesien. Uiteindelik gaan staan Zelda voor die speel en krap in haar handsak agter onderlaag en grimering aan. 10 minute later sit hulle albei aan die tafel. Die voorgereg en hoofgereg is voortreffelik, maar toe die gaste opstaan om te gaan nagereg skep, gaan die krag af. Die kersse sorg vir 'n romantiese atmosfeer, maar dit vervul nie die behoefte aan musiek nie. Die manne murmureer, hulle het baie geld betaal om te kom dans vanavond. Een van die organiseerders dam vir Marius by. Kan jy vir ons musiek maak? Ons gaan die klavier op die verhoog agter die gordyne uithaal. Nee man, ek speel nie goed genoeg nie, keer Marius. Toe maar, daar is 'n konsert, pianiste, Derek beduie na Frankie. Ek is seker, sy sal julle sal kom uithelp, veral as sy weet dat die geld vir liefdadigheid gaan. 'N huis vir volwasse gestremdes. Frankie? Die staat bevullig die fondse, maar dis nie genoeg nie. Dit is hoekom die hele Bosveld elke jaar hierdie by mekaar kom, om geld by mekaar te maak, om die mense te help, verduidelik die dokter se vrou ook. Nou maar goed, ek sal speel. Frankie stoot haar stoel agteruit en staan op. Maar ek moet julle waarsku, Derek oordryf oor die konsertgehalte. Ek speel deesdae sommer net omdat dit vir my lekker is. Sy gaan staan op die verhoog, toets die klawers en speel eers 'n klassieke stuk. Daarna staan sy oor na dansmusiek en oomblikke later is die mense terug op die vloer. Kom aan Marius, waar is jou gitaar? Speel saam, roep iemand uit die gehoor. Ek het nie my gitaar hier nie, keer hy. Ek sal my seun se gitaar gaan haal. My huis is naby. 'N man draf by die deur uit. As jy saam met daardie vrou musiek maak, wil ek huis toe gaan, dadelik. Ai Zelda, haar stem is so koud en so hard soos 'n blok ys. Nee, jy wil. Marius staan op en praat met die mense by die tafel. Vergewe my, ek neem vir Zelda huis toe. Ek is binne 5 minute terug. Maar hy is nie binne 5 minute terug nie. Ook nie 'n halfuur later nie. En Frankie maak maar alleen musiek. 12 uur sien sy dat haar broer kriewelrig raak. Sy maak die klavier toe en stap na hom toe. Die mense protesteer, maar die dominee kom tot haar redding. Sondag het sopas aangebreek. Dans gebeur nie op 'n sondag in die Bosveld nie. Ons sal 'n ander geleentheid moet vind, huis toe. Derek begin rondkyk of daar van die bure is wat hy ken. Laai my en Berna by die huis af en vat die Navara. Konrad hou die sleutel na hom toe uit. Ek sal maandag saam met my pa uitry plaas toe in die bakkie kry. Hulle sit al in die bakkie toe Marius wind verwaai het en omgekrap met die jeep langs hulle stop. Sy hare is teen mekaar, sy hemp hang uit en sy das sit skeef. Wat de Joos het van jou geword, raas Konrad en gee vir hom sy baadjie. Moenie, vra nie, brom Marius en oorhandig die jeep se sleutel aan Derek. Dit voel asof 'n bus my getrap het. Sal jy asseblief huis toe bestuur? Hy sak agteroor in die passasierssitplek en op die plaas moet hulle hom by sy rondawel inhelp. Sondagoggend vroeg sien Frankie en Derek vir Marius by die stalle. Ons gaan piknik hou teen die koppie bo aan die dam. Wil jy saamkom? Nou ja, broer. Nee, dankie. Marius sal vir Zara op. Wanneer hy homself oomblikke later in die saal lig, is dit duidelik dat hy die vuur uit die perd gaan ry. Ek glo dat Zelda hom gisterand gepos het, raai Derek, terwyl hy die koppie agter die ou plaashuis uitstap. Dit was seker nie vir hom lekker nie. Frankie stem nie saam nie. Ek glo nie, sy sou hom sommer los nie. Derek gaan staan en sit die mandjie neer. Sal ons hier piknik hou? O ja, kyk die pragtige uitsig oor die plaas,
Frankie haal die deken uit en gooi dit oop, terwyl Derek die kurk uit die borrel vonkelwyn wil. Hy skink daarvan en toe beduie na die derde glas in die mandjie. Het jy nog 'n glas ingepak? Ja, dit was vir ingeval Marius dalk by ons wou aansluit. Frankie bloos bloedrooi, want die waarheid is dat sy steeds hoop dat hy daar naby verbyry en dat Derek hom sal roep. O, is al wat Derek sê voordat hy agteroor op die deken gelê, met sy kop op 'n stomp en sy neus in 'n Wilbur Smith boek. Frankie haal 'n tydskrif uit die mandjie en begin self blaai. 'N Halfuur later trek sy die verkyker nader en verken die omgewing onder hulle. Daar is buffels by die dam, lewer sy kommentaar. Nee, daar is nie. Hier was 'n jaar laas buffels op die plaas. Jy praat seker van blauwwillebeeste, besluit Derek sonder om van sy boek af op te kyk. Man, ek ken die verskil tussen buffels en blauwwillebeeste. Julle moet kyk, daar's buffels by die dam, hoor hulle boonop 'n stem agter hulle. Dit is Marius wat opgewonde aangestap kom, terwyl hy Zarro aan die leisels agter hom aantrek. Die perd is nat gesweet en sy baas maak hom aan 'n boom by 'n groen koolgras vas. Daarna gesit Marius op 'n stomp naby hulle. Fantasties, ons drink daarop. Derek haal die derde glas uit die mandjie en skink vonkelwyn daarin. Nee, wag, Marius keer. Is ek nie besig om 'n romantiese oomblik tussen julle te onderbreek nie? Nee, is jy nou mal. Frankie het in elk geval vir jou ook kos en 'n glas ingepak. Ons het gehoop dat jy een of ander tyd hier sal verbykom, antwoord Derek. Dit is waar. Frankie pak die Piekniek uit, koue vleis, aardappels slaai en 'n verskeidenheid ander slaaie, 'n melktert na die tyd. Na ete staan Derek op. Ek is verveeld. Mag ek die perd leen? Natuurlik, dan lees ek jou boek. Marius wag nie vir 'n antwoord nie. Hy sit terug teen Derek se boomstomp en begin van vooraf lees. Frankie gaan lê op haar rug met haar hande agter haar kop en verkyk haar aan die patrone wat die wolke vorm. Sy moes ingesluimer het, want die volgende oomblik raak sy bewus van iets wat in haar hare speel. Terwyl sy haar oë verbaas oopmaak, sien sy dat dit Marius is wat boonop in haar tydskrif blaai. Verdiep in sy leesstof, vat hy sy hand weg om die bladsy om te blaai. Sy sit saggies oorent om te sien wat die artikel is wat sy volle aandag verg. Sy hand gaan weer terug na die plek waar haar hare kort tevore op die grond gelê het. Toe hy niks raakvat nie, kyk hy gestuurd na die plek. 7 dinge wat 'n man kan doen wat sy vrou gek oor hom sal maak, lees Frankie hardop en Marius klap die tydskrif verlee toe. Nee, al lees aan, dis goed dat jylle man se bietjie navorsing doen oor wat vir 'n vrou belangrik is. Iewers gaan jy iemand baie bly maak as jy daardie raad ter harte neem. Jy reken, Marius het die tydskrif verlee nee en beduie na die bos daarna by hulle, wat roer en beweeg soos wat die ape daarin rondspring. Kyk daardie spilletjie, ek hou hulle al 'n hele rukkie dop, hulle is lus vir die kos in jou piknikmandjie. Ek is dol oor ape, na rukkie vra Frankie. Sal ons terugstap? Nee, ek het gewag dat hy wakker word, sodat ons die laaste bietjie vonkelwyn kan drink, terwyl die son sak. Ek is mal oor hierdie tyd van die dag. Marius gee vir haar 'n glas aan. Ek hou ook daarvan, maar op 'n sonndagmiddag kry ek bietjie blues. Frankie lag skamerig oor haar onthulling. Wat doen jy dan om beter te word? Ag, ek speel klavier of gitaar totdat ek beter voel. Ek het geleer om nie meer oor dinge te top nie, want dan word dit erger. Na my Italiaanse ondervinding probeer ek om alles te vereenvoudig en af te skaal. Ek het eerder niks as om oor te veel goed te hoef te worry nie, erken sy. Laat jy my nou dink aan Chris Christofferson se lied. Freedom is just another word for nothing left to lose. Ek hou van sy musiek. En jy? Baie. Hulle sit lank en stilte. Sal ons nou terugstap? Marius staan uiteindelik op en sy steek sy hand uit om haar op te help. Hy los dit nie weer nie en tel die mandjie in die ander hand op. Marius, kom gou. Derek kom hulle halfpad tegemoet gedraf en gryp die mandjie by Marius. Tant Anna is besig om te vul. Hoekom is jy nie by nie? Vra Frankie. Ek pas uit, man, jy weet mos ek hou nie van bloed nie.
Marius is die een wat die koeie laat kalf, die honde laat kleintjies kry en die perde laat vul. Verduidelik Derek. Hemel, wat 'n man. Is hy ook die ou wat die hoenders laat eiers lê? Spot Frankie. Nee, dit doen hulle sommer van self. Roep Marius oor sy skouer en spring met 'n drafstaf weg. Ek kom saam. Frankie wag nie vir 'n antwoord nie en sit hom agterna. Daar is 'n gevoel van bruisende afwagting in haar, toe sy langs Marius op haar knieën neersak. Ek het nog nooit in my lewe gesien hoe word 'n diertjie gebore nie. Moet jy nie net ook gaan staan en uitpaas nie, want dan moet jy liever loop, maan Marius haar. Maar sy oë vertel 'n ander story. Hy gee nie om wat sy doen nie. Hy is mal daaroor dat sy by hom is. Maar in plaas daarvan om duiselig te raak, is Frankie in vervoering toe die hingsie later op wankelende bene langs sy ma staan en instinktief soek na die bron wat sy maagie vir die volgende klomp maande gaan volmaak. Sy skud Marius se hand spontaan. Geluk, meneer van der Walt, jy het pas pa geword van 'n perdeseentjie. Ha, en jy het nie eens omgeval tydens die eerste bevalling nie, Frankie Castello, jy verras my elke dag meer. Hy buk onverwags vooroor en soen haar liggies op die mond. Veels geluk aan jou ook, moederperd. Waaroor? Wel, ons was saam in die ding. Jy is mos nou ook 'n perma. En Mary, giggel sy, dan moet ek jou ook geluk wens, meneer Hings. En toe soen sy hom ook, kaplaks op sy mond. Later tap Frankie vir haarself 'n bad en sak in die skuim weg. Sy maak haar oë toe en voel weer die ligte aanraking van haar en Marius se lippe op mekaar. As haar lewe nie so de mekaar was nie, en as dit dalk regtig verby is tussen hom en Zelda, sou sy maklik kon wens dat hulle lippe net 'n oomblik langer kon ontmoet. Sou sy dalk vir hom wou wys dat daar meer as net soen tussen hulle mag gebeur. Binnekort.